Goeiemôre almal, baie welkom vanoggend weer hier in ons huis. Ek het iewers in die week het ek besef dat hierdie is eintlik die enigste tyd wat ek toestemming het om uit ons huis uit te kan praat. En ook waar julle toestemming het om na my te sit en luister in julle pyjamas. So geniet dit maar terwyl mense dit kan doen. Voordat ek ons teksgedeelte gaan saam lees, wil ek vra dat ons net gou so 'n oomblik stil raak. So kom ons maak gou die oë toe. En dan doen ek vir ons 'n gebed. Here, baie dankie dat ons so kan stil raak. Dat ons ook op hierdie manier by mekaar kan wees. En ons is nie fisies by mekaar nie. In Christus is ons aan mekaar gebind. En is ons tog by mekaar. Dankie daarvoor, Here. En as ons nou gaan saam lees, wil ek vra dat U vir ons die teks sal oopbreek en dat U vir ons so iets van U wil vir ons sal wys in hierdie baie uitdagende tyd waarin ons op oomblik leef. Amen. Ek gaan vir ons saam lees uit Handelinge hoofstuk 2. Net so 'n paar verse daaruit. Ons lees oor die eerste gemeente hier en dan lees ons hulle het hulle heel hartig toegelê op die leer van die apostels en die onderlinge verbondenheid, die gemeenskaplike maaltyd en die gebede. Al die gelowiges was eensgesind en het alles met mekaar gedeel. Hulle het hulle grond en besittings verkoop en die geld aan almal uitgedeel volgens elkeen se behoefte. Hulle het almal elke dag getrou by die tempel by mekaar gekom, van huis tot huis die gemeenskaplike maaltyd gehou, hulle kos met blydskap en in alle eenvoud geëet en God geprys. Die hele volk was hulle goedgesind en die Here het elke dag mense wat gered word by die gemeente gevoeg. Die bekende teoloog en skrywer Brian McLaren het iewers geskryf dat hier in ons wêreld vandag het ons 'n tweede reformatie nodig. Hy sê die eerste reformatie wat nou onder Martin Luther se leiding plaasgevind het, by die reformatie het ons geleer wat dit beteken om reg te glo. En meeste van die tyd kry ons dit dan redelik goed reg. Dan sê ons het nou 'n tweede reformatie nodig. En hierdie tweede reformatie sê is waar ons moet leer wat dit beteken om reg te doen en reg te leef. Want dis een ding om reg te glo, maar dis iets anders om ook reg te leef en reg te doen. En dis met hierdie reg doen en reg leef, sê hy, waarmee ons nog 'n bietjie sukkel. En dit het my laat wonder oor wat dit sou beteken om reg te leef en reg te doen in hierdie baie uitdagende tyd waarin ons op die oomblik leef. Hierdie tyd van die virus en die lockdown wat so ontwrigtend is vir ons almal. Ek was die laaste week in 'n paar Zoom gesprekke betrokke. En by meer as een van die gesprekke het ons gesels oor hoe moeilik dit is om sin te maak van hierdie geweldige ontwrigting en hierdie geweldige veranderinge wat ons op 'n persoonlike vlak maar ook wêreldwyd beleef op die oomblik. Wat sou reg doen en reg leef beteken in hierdie baie ontwrigtende tyd waarin ons nou leef? En ek dink volgens die teksgedeelte help ons nou nogal 'n bietjie daarmee. Nou die gebeure wat Lukas beskryf in ons teksgedeelte moes tamelik ontwrigtend gewees het vir die eerste gemeentetjie. Want eerstens het hulle beleef hoe Jesus se hemelvaart gebeur het. So onmiddellik was hulle sonder hulle herder. Hulle was herderloos en dit moes hulle baie ontwrig het. Dan beleef hulle die uitstorting van die Heilige Gees. En dit was aan die een kant 'n baie wonderlike en opwindende gebeurtenis, maar dit moes ook 'n baie ontwrigtende gebeurtenis vir hulle gewees het. Want onthou, hierdie was 'n baie klein gemeentetjie, waarskynlik nie meer as 120 mense nie. So hulle het baie nou saamgeleef, hulle het mekaar goed geken, was betrokke by mekaar se lewens. En toe gebeur die uitstorting van die Heilige Gees. En net na die uitstorting lees ons van Petrus se toespraak. En die gevolge daarvan was dat daar 3000 nuwe bekeerlinge ewe skielik net so betrokke geraak het by hierdie gemeente. Nou moet ons onthou, hierdie nuwe bekeerlinge was 'n baie diverse groep mense. Dit was mense van verskillende rasse en tale en ekonomiese omstandighede. En ewe skielik is hulle almal deel van hierdie klein gemeentetjie.
So na die uitstorting van die Gees moes dit 'n baie baie ontwrigtende tyd gewees het vir hierdie gemeente om te probeer deel met hierdie groot groep diverse mense. So hoe het hulle dit hanteer? Wat het reg doen en reg leef vir hulle beteken binne daai baie ontwrigtende omstandighede? En ek dink nogal ons kan 'n bietjie by hulle leer vir ons omstandighede ook. Ons lees in die teks dat hulle het saam geëet, hulle het by mekaar geleer, hulle het saam gebid, hulle het met mekaar tyd spandeer, hulle het vir mekaar gesorg. Nou as ek dit nou alles moet opsom, dan sê dit vir my dat hulle het connect met God, hulle het connect met mekaar en hulle het vir mekaar gesorg. En ek wil net na hierdie drie goed so vinnig gou kyk. Die teks sê dat hulle het met God geconnect deur gebede en deur fellowship met mekaar. Nou ons weet mos nou dat God is heeltyd teenwoordig by ons. Ons leef ons lewens in God se teenwoordigheid. Dit beteken dat wanneer daar saam gebid word, soos ons lees by die eerste gemeente, dan is God daar. Wanneer ons op ons eie bid, dan is God daar. Wanneer ons fellowship het met mekaar, dan is God daar teenwoordig, want hy sê, waar twee of meer vergader, daar is ek teenwoordig. Nou, vandag is ook die in terme van die kerklike jaar, is ook die Jesus die Herder Sondag. Nou in Johannes 10 vers 14 sê Jesus, ek is die goeie herder, ek ken my skape en my skape ken my. Dit is een van my groot dinge wat my troos in hierdie tyd, is hierdie wete, dat plekke en omstandighede kan geweldig verander. Maar dit wat deeltyd dieselfde bly, is die feit dat die herder my ken. En dat God die heeltyd teenwoordig is by ons. Iemand sê hierdie week op een van die Zoom gesprekke wat ek by betrokke was, hy vertel hoe hy nog altyd gesukkel het om stil te raak en hoe gefrustreerd hy was omdat hy gesukkel het om stil te raak. Dit is gevolg van werk en kinders en al die goed wat ons lewens so besig maak. Maar nou in hierdie lockdown tyd, nou vind hy baie tyd om te kan stil raak. En hy vertel hoe hy dit geniet en hoe goed dit vir hom is om so te kan stil raak saam met die Here. So miskien is dit 'n ding wat ons moet leer vir hierdie ontwrigtende tyd van ons. Is dit tyd om ook te kan stil raak en weer te kan connect met die herder. En wanneer jy en as jy saam met ander mense in die huis is, dan is dit ook 'n tyd om tyd te spandeer met hierdie mense wat in die fellowship wat julle saam het, om 'n etenstafel byvoorbeeld. In daai fellowship is God ook teenwoordig en connect ons ook met die herder. Dan lees ons ook dat die mense het met mekaar geconnect. En hulle doen dit deur by mekaar te leer, saam te eet en net by mekaar te wees. Die onderlinge verbondenheid, soos die teks sê. En dit moes nogal ingewikkeld gewees het, as jy mooi daaroor dink. Want onthou, hier was nou hierdie geweldige klomp mense wat nou deel geraak het van hierdie gemeente. Verskillende mense, rasse, tale, ekonomiese klasse. Maar hulle het toch op 'n manier daarin geslaag om 'n community te word. Om 'n geloofsgemeenskap te wees. En ek dink die grootste rede daarvoor is omdat community is 'n geskenk van God. Dis wat ons sien by die eerste gemeente, dis wat ons vandag nog steeds beleef. Dis 'n geskenk van God, iets wat God vir ons gee uit genade. Nou, in hierdie tyd waar ons nie fisies so community kan hê nie, by mekaar kan wees nie, connect ons mos nou op ander maniere. Ons connect deur goed soos Facebook en WhatsApp en e-mails en Zoom en Instagram en TikTok en al hierdie wonderlike sosiale media. En dit wys net vir my dat hierdie goed bevestig vir my dat ons het tog 'n behoefte om by mekaar te wees, op een of ander manier. Ons het tog nog steeds in hierdie wêreld waar mense so individualisties is, ons het tog die behoefte om met mekaar te kan connect. So gebruik ook hierdie tyd om te connect met mense. Connect met die mense saam met jou in die huis. Maar connect ook met die mense aan die ander kant van jou selfoon en aan die ander kant van jou rekenaar. En ons het mekaar nodig in sulke ontwrigtende tye.
Dan die derde ding wat ons lees by hierdie gemeente, is dat die mense het ook vir mekaar gesorg. Hulle het verantwoordelikheid geneem vir mekaar. Die tekst sê, hulle het hulle besittings en hulle geld met mekaar gedeel vir ons behoefte. Nou, dit is een bietjie een moeilike ding vir ons hierdie. Dit is een baie radikale gedachte vir ons hierdie in die tekst. En ek het nou al baie preke gehoor, en ek het baie goed gelees waar mense baie hard probeer het om hierdie radikale gedachte so bietjie weg te praat. Maar ons kan nie aan die daarvan wegkom. En miskien is het goed, en het help het vir ons om dit beter te verstaan as ons bietjie ons verbeelding gebruik. So ek wil jou uitneem net gauw bietjie jou verbeelding te gebruik. Dink jou self net gauw in hierdie situasie. Dink een bietjie hoe dit moet wees om deel te wees van een groep mense, een community, waar allemaal so vir mekaar omgee, dat hulle bereid is om alles wat hulle het met mekaar te deel. Nie omdat hulle moet nie, maar omdat hulle wil. Dis hoe dit was in hierdie eerste gemeente. En ek glo regtig, dit kan nog steeds met ons ook so wees. Ons gaan dit dalk op ander maniere doen, maar die radikale beginsel van hierdie tekstgedeelte kan nog steeds in ons lewens van toepassing wees. Die probleem is net dat in hierdie wêreld waarin ons leef en die manier hoe ons groot geword het, is ons geleer dat daar is systeme in plek om mense te versorg. Bijvoorbeeld, die regering sorg vir mense. As iemand hulle werk verloor, dan gaan klop jy by die regering aan en die regering betaal vir jou UIF. In een land soos Suid-Afrika, waar daar baie arm is, betaal die regering grants vir mense om hulle te help. En as die regering tekort skiet, dan is daar altyd NGO's waar jy natuurlijk kan gaan en die NGO's sal jou dan help. Maar in die eerste gemeente was daar niks van die systeme in plek. So al wat hulle gehad het was mekaar. Hulle het vir mekaar verantwoordelikheid geneem. Hulle was afhankelijk van mekaar en hulle het mekaar versorg. Maar die interessante ding van hierdie tyd waarin ons nou is, is dat wereldwijd lyk het vir my, asof regerings en NGO's nie meer die kapasiteit het om vir al die mense te sorg wat op die oomblik swaar kry. So die verantwoordelikheid kom nou weer terug na ons toe, soos wat het was by die eerste gemeente. Ons moet nou ook weer vir mekaar sorg en met mekaar deel en na mekaar omsien. Verlede week in sy boodskap het Neil een paar praktiese goed genoem van hoe ons dit kan doen, en ek wil so'n bietjie uitbrei daarop vanoggend, want in die afgelope weke dan weer 'n paar nuwe goed gebeur. Ons het begin agterkom dat daar is al meer mense hier in ons omgewing wat kospakkies nodig het. En ons was ook baie dankbaar daaroor dat ons is gelukkig om een tamelike donasie te kry juist vir die kosvoorsiening van mense in hierdie tyd. So ons het in die week een klomp benodigdhede gaan koop vir kospakkies, maar nou moet die goed gepak word. So ons wil jou graag uitnooi om maandag aand, so by 4:30 se kant, kerk toe te kom as jy wil, en vir ons te kom help om hierdie kospakkies te pak. Dan kan jy ook aanhou om benodigdhede vir die kospakkies te skenk vir die kerk wat ons al kan gebruik in hierdie pakkies. Die week was daar een WhatsApp uitgestuur en ook in die wekelikse e-mail was daar een lysie van benodigdhede wat ons nodig het vir die kospakkies. So jylle kan dit ook op 'n maandag aan 4:30 se kant, kan jylle dit kerk toe bring. Ons het ook 2 weke gelede het ek in my boodskapie gepraat van die skoolkie in Dunoon waar die mense begin het om kos te gee vir die mense in hulle omgewing. Ons het so 'n bietjie nouer met hulle begin skakel. En my vrou se naam is Estelien daar. Ons het vir haar ook al benodigdhede voorsien vir die kos wat sy maak. Maar as deel van die kos wat sy elke dag maak, het hulle ook toebroodjies nodig om uit te deel. So ons kan, as jy nou tyd daar by die huis het, 'n bietjie toebroodjies maak. Maak toebroodjies, sit daar op wat jy daar wil sit, en dan bring jy dit ook op 'n maandag aan kerk toe, en dan sal ons op die regte plek kry. En natuurlik ook aan om gevriesde kos te bring ook op 'n maandag aan. So julle hoor, alles gebeur nou op 'n maandag aan, so van half vijf af tot so 6:00 se kant toe, so dat jy nou nie te veel die week hoef rond te ry nie, want dan net om jou gesigmasker saam te bring, as jy dan nou die goed bring, kerk te kunnen bring, of kom jy al by die kerk. Die punt is net van hierdie laaste punt, is dat ons moet onthou,
vooral in so ontwrigtende tyd wat ons op die oomblik beleef, dat ons word geroep as gelowiges om heel te maak. Ons word geroep om ander te versorg. Ons word geroep om vrygewig en gasvry te wees met ons tyd en met ons geld en met ons energie. En dit is nou nog meer as ooit nodig. So terug by die vraag wat ek in die begin gevra het. Wat sou reg doen en reg leef beteken in hierdie ontwrigtende tyd waarin ons onsself bevind? By die eerste gemeente leer ons dit beteken dat ons moet connect met God. Dit beteken ons moet connect met mekaar. En dit vra dat ons vrygewig moet wees en mekaar moet versorg. Amen.